Jou hoekom bepaal jou uithou vermoë. As jy dit vir die regte rede, met ander woorde, doen, dan sien jy kans om aan te hou selfs wanneer dinge moeilik begin raak. As ambisie net gedryf word deur druk, jy weet, iemand sê vir jou jy moet, of jy sê vir jouself jy moet, jy moet, jy moet, of erkenning of prestasie, want dis nogals 'n goeie ambisie dryfkrag. Jy weet, ouens wil graag die wenner wees. Maar as dit jou enigste rede is hoekom jy dit doen, dan gaan jy uitbrand. Dan gaan dit vir jou begin voel die pad raak te lank, die bult raak te steil. Want daar's nie 'n liefde vir die saak nie. Dit gaan bloot oor ek word gedruk. Sien nou maar byvoorbeeld 'n sportster, my ouers druk my of so aan. Ek wil erkenning hê. Dit moet nie die hoekom wees nie. Of ek wil prestasie op die ou einde behaal. Ek wil die wenner wees. Dan gaan dit nie lekker werk nie. Maar liefde of die passie gee die betekenis aan die proses. Soos ek sê, selfs wanneer dit moeilik begin raak.